Phil Collins saam met Genesis wat sê hy kan nie dans nie hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Lekker besige oggend hier in die ateljee. Dit is my baie lekker om vir Lourens Erasmus van Duratec Batteries te verwelkom. Goeiemôre, hoe gaan dit? Goeiemôre Johan, goeiemôre aan al die luisteraars. En dat vir al die Duratec kliënte, goeiemôre aan julle ook. En daar's 'n klompie van hulle, Vertel ons 'n bietjie meer oor Duratec batterye. Waar is julle? Wat doen julle? Wat bied julle vir die luisteraars? Johan, ek het so 30 jaar by die Varsity gewerk en toe kry ek die geleentheid om Duratec batterye in Bloemfontein te begin. Hy is nou al groot daar in Gauteng en ander provinsies, maar die Vrystaat het nog nou nie Duratec gehad nie. Toe kry ek die geleentheid. Ons het begin die 1 Julie 2020. So ons het nou hierdie jaar ons 5de verjaarsdag gevier. Het gaan baie goed. Ons het 'n goeie produk. Ons het nie baie comebacks of claims soos hulle sal noem nie. Ons pryse is goed en ons diens is op die nommers. Nou, dis sekerlik die slegste gevoel as jy daai oggend in jou kar klim en jy druk daai sleutel in en jy draai want jy moet werk toe gaan en daar's absoluut niks nie. Nou, hoekom moet jy, as dit nou met jou gebeur, hoekom moet jy vir Duratec bel? Man, dis nou ons het 24 uur call-out service. Ons het gratis call-out service vir al die pensionarisse en dan sekere besigheidsmense wat ons mee kontrakte het. En jy kan vir Duratec bel 3 uur die oggend. Ek sal my foon optel en die ladies bel dat hulle jou gaan help. As ek nie self kan nie. As dit naby genoeg is, gaan help ek jou sommer self. So ons glo daaraan, as jy gestrand staan langs die pad met jou voertuig of by die huis en jy moet by die werk kom, dan sal Duratec daar wees vir jou 24/7 en ons sal hang af van die afstand, so binne die volgende halfuur by jou uitkom. Hoorie Lourens, julle ook deel Duratec batterye van die Red My Riding projek. Wat het julle laat besluit om hande te vat en deel te raak van die projek? Ek en JR het verlede jaar gepraat met julle golfdag wat julle aangebied het en ek en hy het saam met die mannekoor gesing. So ons het so 'n paar golfdae saam gedoen. Toe hy vir my gesê het van hierdie Red My Riding, hy en Kat, en toe sê ek, wel, dis 'n goeie inisiatief. En met die eerste videoetjies wat ons gesien het, met die, ons het die batterye toe getoets en die batterye, al drie batterye van die voertuig was nog reg geweest. En ons het toe besluit, toe ek gesien het, een video op Facebook, van daar so 'n seer oogie daar so in die bonnet, toe sê ek maar net vir Andrew, kom, bring ons gee vir hulle splinternuwe batterytjies op Duratec se rekening en hulle sal nie sukkel vir die volgende 3 tot 5 jaar. En ons sê vir julle baie, baie dankie daarvoor. Hoorie, ek het vir die ander gaste ook gevra, dit is vandag die afskop van skryf vir Kersvader 'n briefiedag. Daai wat jy wil sê wat jy wil hê vir Kersfees. Ja, besluit wat jy wil hê vir Kersfees is om die draai. Man, ja, my Kersgeskenk gaan so 'n bietjie vroeër kom as gewoonlik. My kinders is in China, so hulle kom permanent terug. Fantasties. Nou binne 2 of 3 weke, so ek gaan 'n lekker early Christmas present hê. Maar as ek 'n wens kan hê vir Kersfees, vrede in die wêreld en enige ou wat 'n battery probleem het, dat hy ons nommer ken. Ja, waar kry die luisteraar vir julle in die hande, waar kan hulle vir julle kontak? Ons is op Facebook, op WhatsApp, Instagram, TikTok. Ons nommer is 064 541 0853 en dan ons is geleë in Kerkstraat, Oliver Tambo nou, ou Oliver Tambo Road 149. Is daar naby die Vrystaat Spar. Is glad nie so duisie, het nie pistool nodig om daar te kom nie. Is 'n veilige area, is tussen al die karmanne. Lourens, ek sê weer baie dankie en baie dankie dat jy draai kom maak hier by ons. Ek hoop ons gesels vinnig weer en ek hoop alle voorspoed vir julle vir die feesseisoen wat voorlê. Belangrike ding, moenie ry as jou battery nie reg is nie. Gaan Duratec toe, laat hulle vir jou kyk of alles daar uitwerk. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê en weer baie dankie vir die kuier. Baie dankie Johan, ek sê gewoonlik vir die mense, voor jy met vakansie gaan, kom maak 'n draai by Duratec, ons gaan jou battery en jou alternator en alles deur. Jy wil nie 'n battery by die see gaan insit nie, glo vir my. Ja, die manne daar wag vir ons klomp manne van die binneland af. Yes. So doen dit liewer hier, daar's 'n dier. En fantastiese dag hier verder. Bly ingeskakel op 90.7 FM hier uit Langehoek Park, is jou buurt, dis jou stasie.